Goeiedag en baie welkom by 2024 se 10 dae van gebed met ons tema geloofsprioriteite. Ek is leraar Morney Furstenburg en saam met my is my eggenote Ronay Furstenburg. En dit is 'n wonderlike voorreg vir ons om saam met u hierdie 10 dae van gebed deur te kan bring. Voor ons oorgaan tot ons studie, kom ons buig ons hoofde saam. Vader in die hemel, ons sê vir u baie dankie dat ons weer eens kan vergader in hierdie nuwe jaar om tyd saam met u te kan deurbring. Here, leer ons ook in hierdie dag om ons geloofsprioriteite reg te kry, sodat ons 'n goeie verhouding met u kan hê. Dis ons gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Ek nooi vir u uit om die Bybels oop te maak. Net na 'n klein kort stukkie uit die Psalms uit, Psalm 46 en ons lees vanaf vers 11. Net daardie eerste gedeelte, laat staan en weet dat ek God is. In party van die vertaling sê dit, wees stil en weet dat ek God is. Hierdie is vir my baie interessante konsep, want weet u, in vandag se gejaagde lewe, ons nou al heelwat so 'n bietjie gesels oor hoe besig ons gehou word en hoe die wêreld vir ons soms dalk te veel raak, ons te min tyd in die dag het en hoe ons meer deegliker moet beplan. Hier is nou so 'n bietjie 'n ekstra konsep. Ons wil u uitnooi in die konsep van geloofsprioriteite om wanneer dit kom veral by ons geloofstelsel om dinge net so bietjie stadiger te doen. Ja, ons sien dat dit eintlik 'n Bybelse beginsel is. En 'n Bybelse deeg is om dinge stadiger te kan neem. Kan ek net gou jou inspring en sê, wanneer ons bedoel doen met stadiger, bedoel ek doen dit deegliker. Doen dit stadiger. Jy weet, ek het jare terug toe ek en jy so kort getroud was, het ons saam by dieselfde maatskappy gewerk en een van ons kollegas het 'n groot plakkaat agter sy rug gehad wat gesê het, waarom is daar nooit genoeg tyd om iets behoorlik te doen nie, maar daar's altyd genoeg tyd om dit oor te doen. Ja, dit is nogal daai konsep waar ons aan moet aan dink van partykeer spring ons in 'n situasie in. En julle weet wat ek sê, ons spring daarin. Ons beweeg nie daarin nie. Of ons kyk nie net eers die kat uit die boom uit en dan beweeg ons in 'n situasie in nie. En dit is baie nodig vir ons. En hierdie konsep van wees stil en wag is iets wat in 'n hedendaagse wêreld Dit bestaan nie. Dit is net moeilik om daarby uit te kom, want alles is kuns. Soos byvoorbeeld, ek stuur 'n WhatsApp boodskap en ek verwag die persoon aan die ander kant moet my onmiddellik antwoord. As hulle dit nie onmiddellik antwoord nie, dan sê hulle mos iets soos, ja, jy blou tik my net, nee. Jy antwoord nie eintlik nie. Maar ons weet nie waarmee die persoon aan die ander kant besig is nie. Nou, op 'n alledaagse sekulêre manier is iets belangrik is, maak jy oproep. Ja. As jy 'n boodskap stuur, moet jy bereid wees om te kan wag vir iemand anders. En dit is die deeg wat ons moet aanleer. Want baie keer vra ons die Here vir iets. Maar ons verwag dan moet 'n kits antwoord gister al gewees het. Nie vandag. Jy weet, dit is baie hartseer as ons vandag kyk. Een van die probleme wat ons in hierdie moderne lewe het met al sy tegnologie, wat wonderlik is, as niks verkeerd met tegnologie nie, maar is die feit dat ons nou geleer het om te wag nie. En weet jy dat ons nou al daardie slegte gewoonte, nou ek sien totdat ons dit vir ons kinders aanleer. As 'n kind vra, kry hy dit nou. As 'n kind so bietjie moeilik is, of kan ek maar die woord tantrum gebruik, omdat hy nie kry wat hy wil hê nie, dan hardloop almal om hierdie kind te stel, want hy kry dit nou. Ons leer nie eers ons kinders van klein tyd af hoe om geduldig te wag vir iets nie. Jy weet, jare terug toe, ek en Morney nou nog net so kort verloof was hy nog in die weermag, met die weermagkampe besig, en hy kon my net op 'n Vrydagmiddag skakel. Jy moet onthou, daai tyd ons nog nie selfone gehad nie. Dit was voor selfoon. Ja, selfoontyd. En hoe ek moes wag vir daardie Vrydagmiddag, het ek tog net 'n oproep uit die vreemde uit kon kry, van die man vir wie ek so bitterlik lief was. Maar weet jy wat, in daardie wagperiode, het ek soms na die week gevoel, hoe lank moet ek nou nog wag? Kan Vrydag nie maar nader kom nie. Dit het 'n hoop in my gekweek, daardie wag vir jou oproep, dit het 'n volharding gekweek. Ja, en nou wil ek amper by sê, met dit daarmee saam het sy ook vir my hoope briewe geskryf. En dan kry ek die briewe teen donderdag.
maar ek weet party naweke kan ek huis toe gaan en voor sy die oproep verwag. Ag, dan klop hy aan Dan my klop ek deur. reeds aan die deur. En dan is daardie verwagting, die hoop wat daar was, het dan soveel meer betekenis gehad. Nou ons sien in die Bybel dat dis nie net ons wat moet wag nie. As ons kyk Daniël 8 vers 13 en Habakuk 1 vers 2, dan vra hierdie profete, Here, hoe lank nog? Ja, so hierdie Hulle die het konsep ook van 'n wag vraag. was al uit hulle tyd ook al daar. Ja. Dis nie net ons moderne mense nie. As ons kyk byvoorbeeld na Titus 2 vers 13, dan sê dit vir ons al, daar is geen hoop sonder om te wag nie. Nou, mense gaan sê, maar dit klink snaaks, maar as ek nie hoef te wag vir iets nie, dan hoef ek nie daarop te hoop nie. Ja. En ons hoop is tog dat die Here weer gaan kom. Met ander woorde, ons moet wag vir die wederkoms. En hoe lank, hoeveel van ons vra al, Hoe Here, lank nog? Maar die Here sê, dit kweek geduld aan. Ons moet leer om te wag. Dan ons leer ook nie om te volhard nie. Want as jy moet wag, dan leer dit jou volharding, want jy kan nie die ding net nou los nie. Jy hoop daarop, jy volhard dat jy dit gaan kry. So Romeine 5 vers 3 en 4 sê ons dit bou volharding. En dan natuurlik die ding wat niemand van ons wil leer nie. Dit leer ons geduld om te wag vir iets wat ons nie nou dadelik kan kry. Kan ek 'n vraag vra? Is dit dalk dat die konsep om te wag dalk nie werklik die probleem is nie? Is die probleem nie dalk wat ons doen terwyl ons wag nie? Ja, en 'n goeie voorbeeld wat ons kan gebruik is, ons almal gaan doen mos inkopies, nie? In jou spesifieke winkel wat jy dit wil gaan doen. En wanneer jy hastig is en nie tyd het nie, Dan's die dan vat- rye hoe lank? Die rye is lank en die kassiere is mos altyd ekstra stadig, volgens jou Perspektief nou op daai stadium. My vraag sal wees, wat doen jy terwyl jy wag? Staan jy jou voete dik? Draai jy om en kyk jy die persoon agter jou en sê, ja, die mense vat hulle tyd. Wat is ons besig om te doen terwyl ons besig om te wag? Is ons besig om ander mense ook op te sweep om haastig te wees? Of gee die Here ons dalk 'n geleentheid om met 'n persoon voor ons of agter ons te praat en hulle 'n kontak te maak met te iemand. beïnvloed? Ek het so 'n ondervinding gehad terwyl ek in die bank gestaan het. En daar was 'n dame wat net nie kon wag nie en sy het naderhand woorde gebruik wat 'n mens nie in 'n normale gesprek uiter nie. En almal het naderhand weggekyk en afgekyk want hulle was geïrriteerd met hierdie dame se optrede. Totdat ek vir haar gesê het, maar jy weet, baie keer met ons, daar's mense wat vir jou ook moet wag en jy sê vir hulle ook. Ek kan jou nie nou antwoord nie, ek is besig met ander goed. En hierdie dame het my ewe skielik so aangekyk en besef maar sy laat ook ander mense wag. En dit is 'n karaktereienskap wat ons moet leer. Want as ons dit in ons sekulêre lewe kan leer, dan gaan dit vir ons maklik wees om dit in ons geestelike lewe toe te pas, waar ons vir die Here iets vra en hy ons nie dadelik antwoord nie. Ek is bevrees dat wanneer ons moet wag, veral wanneer ons praat van wanneer ek die Here iets gevra het, of soos wat ons wag vir die wederkoms van Jesus Christus, is die grootste uitdaging dat ons later vir die Here begin bevraagteken. Ons bevraagteken later sy soewereiniteit, sy almag. Here, hoekom moet ek so lank wag? Here, hoekom kan U nie net 'n bietjie vinniger met hierdie saak vir my 'n antwoord gee op hierdie saak nie? En u weet wat vir my so pragtig is teksverse soos Johannes 14 vers 1 waar die Here sê, moenie dat jou hart ontsteld word nie. Glo in God en glo ook in my. Een van die grootste uitdagings wat ons het in ons geestelike lewe en wanneer ons praat van geloofsprioriteite, is die feit dat ons die Here begin wantrou, omdat ons nie sy wagperiode wat in ons lewe ingestel is, vertrou nie. Jy weet, Spurgeon het 'n pragtige aanhaling waar hy sê, the sovereignty of God is the pillow upon which I lay my head at night. Die soewereiniteit, die almag van die Here, met ander woorde, my vertroue in die grootheid van die Here, is die kussing waar ek op vanaand my kop op neerlê, waar ek die lewe rustig vat en kalmer vat, omdat ek weet, die Here is in beheer van hierdie deurmekaar wêreld. Hy lyk vir my deurmekaar, maar die Here is nog altyd in beheer. So met ander woorde, wat ons vir u in vandag se 10 dae van gebed probeer sê is, wees geduldig en wag op die Here. Sy tyd is altyd die regte tyd. Nie beter as jou tyd nie, altyd die regte tyd.
Ons gaan nie weer eens versoek om wanneer ons hier klaar gebid het, dat u ook oorgaan in 'n seisoen van gebed. Onthou om die Here te loof en te dank vir sy goedheid en sy getrouheid teenoor u, belydenis van die sondes te doen. En doen dit hardop, want dan begin jy erken wat jy alles verkeerd gedoen het. Moenie, soos ek altyd sê, dit in 'n groot gros doen nie. Doen dit een dat jy kan weet wat jy verkeerd gedoen het. Vra ook vir die Here vir leiding. En as jy nie geduldig is nie, om geduldig te kan wees. Bid vir die wêreldkerk, vir die uitdagings waar jy met die wêreldkerk sit en die werk wat hulle moet doen. Dink ook so in die plaaslike gemeentelede, die siekes onder julle, mense wat sukkel met hulle eie probleme. Dra hulle in die Here op, want jy wil ook hê dat ander jou aan die Here moet opdra. En dan natuurlik, laaste, maar nie die minste nie, wanneer jy klaar gebid het, wees 'n oomblik stil op jou knieë en laat die Here met jou praat. En dan sal jy weet dat jou gebede op die regte tyd verhoor word. Renay gaan nou vir ons voorgaan in gebed terwyl ons deur hierdie vers van Psalm 46 vers 11 deurbid. Wees stil, laat staan en weet ek is God. Kom ons bid saam. Liefdevolle Here, wat 'n kragtige teksvers. Wees julle net stil. Laat staan, moenie bekommerd wees nie. Here, herinner ons daaraan dat wanneer ons iets in u hande neergelê het, dit in die beste moontlike plek is waar ons probleme, ons uitdagings, ons bekommernisse afgehandel kan word. Here, en dan die pragtige konsep dat ons moet weet, u is God. Here, vandag bid ons en vra, herinner ons vandag weer daaraan, dat ons die Almagtige aanbid, en help jy ons, Here, om lewens te lei, wat getuienis is van die soewereine God, van wie ons aanbid. Ons vra dit in u naam. Amen. Dit was goed om weer eens saam met u te wees. Ons hoop om u weer môre, selfde tyd, selfde plek te sien. Tot weerziens.